Eddie Eekoring. Jy luister na Klaar in Afrikaans. In 'n rustige woud, vol hoë bome en kleurvolle blomme, het 'n klein eekoringkie met die naam Eddie gewoon. Eddie was baie nuuskierig en het daarvan gehou om die woud te verken. Een sonnige oggend het hy besluit om 'n nuwe deel van die woud te verken. Maar hy het vergeet om vir sy mamma te sê waarheen hy gaan. Eddie het gespring en gehardloop van boom tot boom totdat hy by 'n groot oop pad gekom het. Hy het nog nooit so 'n pad gesien nie en was baie nuuskierig. Eddie het besluit om nader te gaan kyk. Maar net toe hy oor die pad wou hardloop, het 'n groot motor vinnig verbygekom. Eddie het hom boeglam geskrik en vinnig teruggespring. Sy hartjie het in sy borskas gebons. Hy het besef dat hy verdwaal het en nie meer sy mamma kon vind nie. Eddie het begin huil en het onder 'n groot boom gaan sit. Terwyl hy daar gesit het, het 'n vriendelike ou uil met die naam Orpa hom gesien. Orpa uil het stadig na Eddie toe gevlieg en gevra: "Wat is fout, klein eekoringkie?" Eddie het sy storie vertel en Orpa uil het hom gerusgestel. "Moenie bekommerd wees nie. Ek sal jou help om jou mamma te vind," het Orpa uil gesê. Orpa het oor die hele woud gevlieg en na Eddie se mamma gesoek. Na 'n lang ruk het hy haar gevind en haar toe na Eddie toe geneem. Eddie se mamma was verskriklik bly om hom weer te sien en het hom styf vasgehou. "Ek is so bly jy is veilig, my skat," het sy gesê. Eddie het beloof om nooit weer iewers heen te gaan sonder om sy mamma te sê nie. En so het Eddie en sy mamma gelukkig saamgeleef en Eddie het baie versigtiger geword wanneer hy die woud verken het. Hierin is ook 'n lesie te leer. Voordat jy uit die huis uit gaan, sê altyd vir mamma of pappa waarheen jy gaan.